by Maak My 'n Miljonair. Wil jy sien hoe maak ons die volgende miljonair? 50 skole, Die mentorskap R30 000 kontant, Regte wêreld besigheidsprobleme. op die brandbank. Maak My Miljonair trofee. Ek is Matthew Blau. Ek is Shaniqua Steenkamp. En ek is Albert van Wyk. Dis hy. Welkom by Maak My 'n Miljonair. Yay! Oh. Ons is hier, julle, ons is hier. Hierdie event gaan life-changing wees. Julle is in vir 'n amazing event vanaand. Ek het die laaste 8 maande saam met hierdie hoërskool entrepreneurs tyd gespandeer as hulle mentor. En laat ek vir julle sê, hulle het my geïnspireer met wat hulle al accomplish, met hulle hardwerkendheid, met hulle energie, met hulle positiwiteit oor die wêreld en oor die lewe. En ek beloof julle, as julle aan die einde van die aand by hierdie teater gaan uitstap, hoop ek dat julle sal kan raak sien in hierdie jong entrepreneurs wat ek en my span kan raak sien in hulle. Want as julle aan die einde van hierdie aand hier kan uitstap en julle kan dit sien, beloof ek julle, die toekoms van Suid-Afrika gaan blink wees. Nou julle, ons het hierdie jaar 60 skole besoek reg oor Suid-Afrika. Ek het met oor die 60 000 hoërskoolleerders gesels oor entrepreneurskap. By elkeen van hierdie skole het ek my storie gedeel met die leerders om hulle te inspireer met die hoop om vir hulle te sê, dit is moontlik, jy kan 'n besigheid begin, jy kan van R0 begin. As ek dit kan doen, kan jy dit doen. As Matthew dit kan doen, kan jy dit doen. As Shaniqua dit kan doen, kan jy dit doen. En ek en Matthew en Shaniqua het na die skole toe gegaan met ons storie met die hoop om hoop te skep. Om hierdie jong entrepreneurs te sê, dit is moontlik. En so het ons 60 skole besoek reg oor Suid-Afrika, met 60 000 hoërskoolleerders gepraat en ons het 120 entrepreneurs gevind in al hierdie skole. En uit hierdie 120 entrepreneurs gaan ons vanaand die top 20 celebrate. Hierdie entrepreneurs is wat ons ekonomie gaan dryf vir die volgende 10, 20, 30, 50 jaar. Hulle is wat Suid-Afrika gaan create in die toekoms. So, met dit gesê, gaan ek nou aan julle bekendstel die top 20 van Maak My 'n Miljonair 2024. Opgewondenheid is 'n understatement. Dit is 'n amazing gevoel. Ek weet nie hoe om dit te verduidelik nie. Die laaste 8 maande was die beste tyd van my lewe gewees. Ek is bietjie gespanne, maar baie opgewonde vir wat ons almal voorlê en kan nie wag om te sien wat gebeur nie. So ek het my besigheid begin net na Albert laas jaar by my skool kom praat het. En toe oor die 8 maande met Albert se mentorskap het ek oor die R150 000 in my besigheid ingebring. So Albert, ek dink om suksesvol te wees in enigiets, moet jy balans hê. So tussen Maak My Miljonair, my skoolwerk, laat aande sit, my werk inhaal, ek dink om te beplan en om te weet watter mindset jy het in die lewe en om by jou beplanning te bly is regtig baie belangrik. En so dink ek, het ek dit suksesvol gemaak die jaar met Maak My Miljonair, met my besigheid. Ja, so my Maak My Miljonair journey het begin heel terug in 2022. So ek het toe ek graad 8 was hierdie briljante idee gekry om energy drinks te begin verkoop by die skool. En omtrent na 'n jaar van energy drinks verkoop het ek en my broer 'n besigheid begin genaamd Chick Chick. So dit was ook die eerste jaar wat ek in die Maak My Miljonair kompetisie ingeskryf het. En vir daardie jaar het ons op average so R27 000 'n maand gemaak. In 2023 het ek omtrent so met die mentorskap en alles en die leiding deur die kompetisie het ek omtrent so 60K op average gemaak. Nou doen ons omtrent so 220 000 rand maandeliks. Meen, is 'n absolute voorreg om deel van hierdie nuwe jong entrepreneurs te wees, die toekomstige miljonêers en self biljoenêers van Suid-Afrika. En om julle so bietjie meer van die brandbank te vertel, gaan ek vir Shaniqua, Marcius en Lisa na die verhoog toe roep dat ons 'n bietjie meer insight kan kry oor wat op die brandbank gebeur het. Marcius, dis nou jou tweede jaar deel van Maak My Miljoenêr en op die brandbank. Hoe sou jy sê het hierdie jaar se entrepreneurs uitgestaan? Die hoeveelheid hierdie jaar, right, die inskrywings was baie meer. Dit wil sê wat ook al Albert hulle doen, is besig om te werk. So die eerste fase is om daai entrepreneurskap te kweek, right, die kultuur daarvan te kweek, maar dit begin met hierdie. So ek het hoop vir die toekoms. Ek was definitief soos blown away en overwhelmed in 'n goeie manier om almal se besighede te sien, die uniekheid van elke besigheid en ook die passie waarmee hulle gepraat het oor hulle besighede. Dit is so inspirerend en as hier net 20 sit, wil ek nie weet hoeveel is daar nog in die land nie. So nee, ek dink Suid-Afrika het 'n mooi blink toekoms. Die volgende fase van ons kompetisie is dan nou die uitdagingsronde. Nou as die leerders of as die entrepreneurs deur die brandbank gegaan het en hulle kon die brandbank oorleef, dan daag ons hulle nou weer uit met regte wêreld besigheidsprobleme. En ons doen dit deur die top 20 entrepreneurs nou te vat na ons borge se besighede toe. En daar gee ons vir hulle regte wêreld besigheidsprobleme wat hulle dan moet aanpak. En dit toets hulle dan om te kyk of hulle nie net goeie besigheidsbesluite kan maak in hulle eie besighede nie, maar ook goeie besigheidsbesluite kan maak in iemand anders se besigheid, in 'n besigheid wat onbekend is aan hulle. En dan natuurlik, ons borge dien dan ook as mentors vir hierdie jong entrepreneurs om bietjie vir hulle tips en tools te gee wat hulle geleer het tydens hulle journeys as entrepreneurs en suksesvolle sakemanne en sakevroue. Ek dink jy het dit in die bekendstelling so mooi gesê. Julle wil hoop skep en dit is wat ons ook wil doen. So wanneer mens nuwe entrepreneurs en studente wat toegerus is, nie net hulle denke is gevorm nie, maar hulle hart is ook gevorm. As mens hulle die wêreld kan instuur, dan weet ons daar is 'n hoop vir die land ook. Sê dit vir my dat daar's 'n groot toekoms as 'n klomp hoërskoolleerders kan insette lewer in 'n reeds gevestigde besigheid en besigheidsmanne en vrouens se aandag trek, dan kan ons net terugsit en kyk wat in die volgende 50 jaar in hierdie land gaan gebeur. Was amazing om te sien hoe hulle net gesê het, hier is die uitdaging, ek gaan dit aanpak en ek gaan 'n sukses daarvan maak. So baie baie dis 'n ongelooflike ding om te sien hoe die jong mense net daai geleentheid aangegryp het en gehardloop het en gaan verkoop het. En daarom, Albert, baie dankie vir die geleentheid. Ons wil jou gelukwens. Dis 'n voorreg om deel te wees van hierdie reeks en op 'n tweede suksesvolle reeks. Nou julle, hierdie jaar het ons amazing groei gesien in ons Maak My 'n Miljoenêr kompetisie. Vir die wat kan onthou, in 2022 het ons 20 skole besoek rondom Gauteng. In 2023 het ons 40 skole besoek in en om Gauteng. En hierdie jaar het ons 60 skole besoek, van Pietersburg tot by Bloemfontein tot by Kimberley. En ons het nou ons Kaap trip voltooi en volgende jaar gaan ons 80 skole besoek reg oor Suid-Afrika. Hierdie jaar het ons met meer as 60 000 hoërskoolleerders gepraat en ons het die top 20 entrepreneurs gevind. En ek kan 'n paar stats met julle deel van wat ons hierso gesien het. Ons het die top 20 in 8 maande 'n gesamentlike turnover sien maak van 2.9 miljoen. Dis dit verdien 'n handeklap. Dames en here, ek dink ek moet julle herinner, hierdie is hoërskool entrepreneurs wat in 8 maande 2.9 miljoen rand se turnover gedoen het. Hulle het in 8 maande 1.1 miljoen rand se profijt in hulle besighede ingebring as 'n geheel. Hulle het 'n groei gesamentlik gesien van 5850%. Kan julle dit glo? So dames en here, dit wat ons doen, werk. En ons kan sien dat ons hierdie jong entrepreneurs bemagtig en dan is die sky the limit. So julle kan verstaan my opgewondenheid vanaand as ons kan sien wat hierdie jong entrepreneurs kan afvoer. So nou het die oomblik aangebreek om die top 10 aan te kondig van Maak My 'n Miljoenêr. En of jy nou tweede kom of eerste kom of 10de kom of 20ste kom vanaand. Ek dink die mentorskap wat jy gekry het, die ervaring wat jy gekry het en die geld wat jy gemaak het met jou besigheid, het alreeds jou 'n wenner gemaak vanaand. So met dit gesê, in alfabetiese volgorde, Abigail van Heerden. By Maak My Miljonair het ek ongelooflik baie geleer en Albert het my baie beïnvloed en op 'n positiewe manier. Ek het my besigheid se turnover omtrent verdriedubbel in die 8 maande wat ek coaching by hom gekry het. Annika Bestbier. Dan het ons vir Diederik Lotter. Na die eerste werkswinkel het ek besef dat met my eie groente gaan ek nie genoeg geld kan maak en my besigheid genoeg groei om hierdie kompetisie te wen nie. Die belangrikste les wat ek by Albert geleer het, is hoe om jou besigheid te skuil en hoe om jou besigheid te groei. Dan het ons vir Ethan Robinson, Frederik Els, Jason Colson. Ek glo eerlikwaar dat elke persoon wat jy ontmoet in jou lewe 'n invloed het op jou daaglikse keuses. En dit is wat die uitkoms bepaal. Marco Pretorius. Nou, my Engelse onderwyser het 'n fantastiese sê ding. Sy sê altyd, you can accomplish many things in life, but if you don't have the people to back you, you will accomplish nothing. En dis die een ding wat ek by Maak My 'n Miljonair geleer het, wat vir altyd en altyd by my gaan bly. Marinay Grobler. Minke Krieger. Eerstens het ek by Albert geleer hoe om 'n besigheid te bestuur soos 'n besigheid en nie soos 'n stokperdjie nie. Statu Maluleke. As jy nie selfvertroue het nie, of ten minste kan maak asof jy selfvertroue het nie, gaan jy dit nie reg kry nie. In die bekende woorde van my pa en ma, just do it. Dames en here, julle top 10 van Maak My 'n Miljonair 2024. Asai, well done julle, well done. Is hulle nie impressive nie? Is hulle nie inspirerend vanaand nie? Nou wil ek vanaand 'n call to action maak op julle. Kyk na hierdie jong entrepreneurs. Ek wil vanaand vir julle vra, kom ons ondersteun hierdie jong entrepreneurs. Want 'n groot kontrak wat jy vir jou besigheid vat by 'n bestaande besigheid beteken vir hulle turnover, vir hierdie entrepreneurs beteken dit hulle hele karier. So gaan na www.maakmymiljonair.co.za. Daar kan julle hulle produkte sien en julle kan hulle produkte koop en julle kan hulle kontakdetails kry om by hulle te bestel. Nou is daar 'n paar pryse om uit te deel. Is almal reg vir die prysoorhandiging? Dan sê dames en here, so vanaand gaan ons 'n paar pryse uitdeel. En die eerste prys wat ons vanaand gaan uitdeel, is die skool wat hulle entrepreneurs die beste ondersteun het. Die skool wat gewen het is Help Mekaar. Die volgende prys wat ons gaan oorhandig is vir die wenner van die Impact Financial Trading Academy van die Kachingville Simulasie. En die wenner van hierdie prys is Shanay Barenos. Dames en here, daar is ook 'n tweede prys vir vanaand en die tweede prys is een van ons top 20 leerders wat die algehele rekord van die Kachingville Simulasie gebreek het. Kan ons asseblief 'n lekker handeklap gee vir Ethan Robertson? Dan, dames en here, het ons nog 'n paar ekstra pryse vir die top 10 vir 2024. Een van hierdie pryse wat ons gaan gee, is vir die beste brandbank sessie. En die wenner van hierdie prys is Marco Pretorius. Dan die tweede prys wat ons wil oorhandig is vir die beste uitdaging. En die wenner van hierdie prys is Frederik Els. Dan die derde prys wat ons wil oorhandig is vir die leerder met die beste besigheidsboeke. En die wenner van hierdie prys is Abigail van Heerden. Die tyd het aangebreek om nou die wenners bekend te maak van Maak My 'n Miljoenêr. Is julle gereed? Is julle reg? OK. In derde plek is die tyd het aangebreek om nou die wenners bekend te maak van Maak My 'n Miljoenêr. Is julle gereed? Is julle reg? Hoe ons bepaal wie die wenner van Maak My 'n Miljoenêr is om natuurlik na al drie elemente van ons kompetisie te kyk. Die brandbankpunte, die uitdagingpunte en hoe hulle boeke gedoen het in terme van groei, profijt en omset. En elkeen van hierdie elemente tel 30%, 1/3 by tot by die finale punt. En dan op die einde van die dag kan ons die top 20 van nommer 1 tot 20 rank gebaseer op hierdie finale punte. En dit is hoe ons bepaal het wie die wenner is van vanaand se Maak My 'n Miljoenêr Gala aand. OK. In derde plek is die wenner van R15 000 kontant, 'n ATKV vakansie, 'n R10 000 aanlyn media pakket en natuurlik die jaarlang mentorskap program. En in die derde plek is 'n entrepreneur met 'n turnover van oor die R470 000 en 'n besigheid groei van oor die 306%. Kan ons groot geraas maak vir Minke Krieger! As hy, dames en here, in die tweede plek het ons 'n entrepreneur wat ook R15 000 kontant wen, ook 'n ATKV vakansie wen, ook 'n jaar lank mentorskap program wen saam met die span en natuurlik 'n R10 000 media pakket vanaf Gazaroo. En hierdie entrepreneur is die entrepreneur wat regtig weet hoe om sy besigheid te scale met R444 000 se turnover en oor die 100% groei in sy besigheid. Diedrik Lotter! Nico, het jy jou trofee? Dis tyd om hom te oorhandig. Dames en here, die wenner van Maak My 'n Miljoenêr 2024 is een van die entrepreneurs wat hier staan vanaand op hierdie verhoog. Dames en here, die kampioen van Maak My 'n Miljoenêr 2024 is Jason Coulson. Dames en here, Jason Coulson wen natuurlik R30 000 kontant, 'n Akademia laptopsak, 'n ATKV vakansie, 'n R10 000 Gazaroo pakket vir bemarking, die jaarlang mentorskap program saam met die span. Jason, jy is die wenner van Maak My 'n Miljoenêr 2024. Wat 'n amazing aand vir Maak My Miljoenêr 2024. Ons het nou die trofee geoorhandig aan die nuwe Maak My Miljoenêr wenner. En ek sien uit om te sien hoe Jason hierdie taak gaan kwytraak. Ek moet sê ek is absoluut bly vir die persoon wat gewen het vanaand. Ek dink die regte persoon het gewen en ek dink Jason is 'n persoon wat baie coachable is en ek sien regtig uit hoe hy die Maak My Miljoenêr kompetisie gaan vat na die volgende level. Die doel van Maak My 'n Miljoenêr is tweeledig. Eerstens, bewusmaking van entrepreneurskap onder hoërskoolleerders en tweedens, om daardie hoërskoolleerders te vind in elke skool wat ons kan mentor om hom of haar 'n miljoenêr te maak. En vanaand het ons geslaag in daardie doel. Die entrepreneurs wat ons op die verhoog gesien het vanaand was super inspirerend en almal wat na die tyd met ons kom praat het, het gesê hoe inspirerend dit is om hierdie jong entrepreneurs te sien wen. Ja, Jason is nou deel van die Maak My 'n Miljonair span en nou is dit sy verantwoordelikheid om die mantel te dra en saam met ons skoolbesoeke te doen om die volgende generasie van jong entrepreneurs te inspireer. So, my laaste ding om te sê, Jason, welkom by die tafel. Ek het glad nie verwag nie. Ek het regtig nie gedink ek gaan derde plek kry nie. So my ouma het klaar vir ons koek gebak en alles. Ons gaan lekker gaan koek eet en dan gaan ons gaan celebrate saam as 'n familie. Dis 'n crazy gevoel, oom Sean. Ek moet sê, dit is 'n ongelooflike ding. En ek het hierdie droom gehad 2 jaar terug en ek kan regtig vandag sê ek het nie verwag om te wen nie. Ek het nie gedink ek gaan wen nie, maar hier staan ek. Your dreams can come true. Ek wil graag digitaal meer beweeg, so dit is nie eenmaal vir die geld ook gaan, waar mense meer online kan bestel en waar daai proses bietjie makliker gaan wees. Ja, so ek wil nou begin 'n bietjie meer in die vee ingaan, my eie vee hê, my eie meer landerye plant, want op die oomblik is my grond te klein en dan wil ek my eie winkel chain begin waarin ek my eie winkels verskaf en dan so my besigheid groei. Ek gaan of course close relationship hou met Albert en die span en almal by Gazaroo en Maak My 'n Miljonair en ek sien regtig uit om saam met hulle die jeug van Suid-Afrika te inspireer. En ek sien uit om 'n groep entrepreneurs te gaan create wat die future gaan dryf van Suid-Afrika saam met my, saam met Albert en saam met al die entrepreneurs. Jason, jy het dit gedoen. There we go. Yes. Awesome. Ons is deur al die skoolbesoeke. Ons het die brandbank oorleef, die uitdagings deurgemaak en vanaand se gala-aand was 'n massiewe sukses. En so kom die Maak My 'n Miljonair storie vir 2024 tot 'n einde. Maak My Miljonair wenner 2023 signing out. As jy ons jong entrepreneurs wil ondersteun, gaan na www.maakmyemiljonair.co.za om hulle produkte daar te koop.